Baie welkom by ons online belewenis. Wat 'n voorreg dat jy vandag ingeskakel het om saam met ons hierdie diens te beleef. Ek is so opgewonde oor wat die Here met jou gaan vandag deel en ook wat vir ons voorlê in hierdie diens. So aan die begin van hierdie diens wil ek jou sommer vra, wil jy nie jou hart oopmaak nie, wil jy nie kom na die Here toe en sê Here, ek's gereed om bedien te word, ek's gereed om die woord te hoor, kom praat met my vandag en maak my nuut deur u woord. Ons gaan nou saam sing en voor ons saam sing wil ek graag saam met jou bid vir hierdie diens. Here, ons kom vandag met ons harte en ons hande gereed om te ontvang dit wat u vir ons het. En dankie dat ons vandag die voorreg het, Here, om aan hierdie kant van genade te leef, Here, om in genade te wees en om deel te wees van u mense, Here, u volk, u gunsgenote, Here. Ek kom bid vandag vir hierdie diens, Here, dat u ons diep sal aanraak deur die Heilige Gees. Dit is my gebed in Jesus se naam. Amen. Hoor ons bid, o Hoogste Koning. Jesus hoor vir elke hart, sonder U is ons verlore, sonder U is ons verdwaald. Wees die vuur wat brand hier binne, in U waarheid is ons vry, kom met krag. En kom met redding, openbaar U Koninkryk. U alleen versit die berge, U alleen herstel ons land. U is ons hoop en U is ons redding. Kom
Dis vir my so lekker om vandag saam met jou te kuier hier aan die einde van 2021 en miskien is jy op pad met vakantie alreeds, as jy nog nie is nie, daar is 'n paar opwindende geleenthede wat nog by ons verskillende kampusse gebeur en jy moet asseblief seker maak dat jy verseker nie ons kerssangdiens misloop nie, sowel as wanneer jy met vakantie gaan, gaan al ons dienste natuurlik nog online beskikbaar wees en het sal so lekker wees as jy connected bly deur hierdie hele vakansietyd. Nou, vandag gesels ons oor die laaste gedeelte in ons reeks Awaken to Life en wat 'n fenomenale reeks was dit nie om ons eintlik wakker te maak vir hierdie realiteit van wie ons is in Christus en wat die Here droom oor ons lewens en hoe ons amper partykeer dit mis wat die Here met ons wil doen en ons gesels uit die storie van Israel en hoe God opgedaag het om Israel te kom red uit die land van slavernij. En as ons na hierdie storie kyk, dan sien ons in wese eintlik so ons storie ook, hoe God opdaag en ons kom red uit die wêreld van sonde, uit die land van verlorenheid en hy ons kom sit in 'n wêreld van belofte, in 'n nuwe wêreld waar ons nie is en waar ons moet ontdek hoe lyk die nuwe ek wat ek geword het, die oomblik toe ek myself aan Christus oorgegee het en ek tot redding gekom het. Nou God se pad wat hy stap met Israel was nie net om hulle uit Egipte uit te haal nie. Hy moes ook Egipte uit hulle uithaal. En so is die Here ook besig om ons te laat ontdek wat is daardie verskil tussen om vry gemaak te wees teenoor om waarlik vry te leef. Jy sien om vry gemaak te wees vra 'n oomblik. Dit was dalk 'n handopsteek in 'n kerk. Dit was dalk ergens jy alleen wat jy die Here ontmoet het, waar jy jou geloof in hom gesit het. Dalk was dit iemand wat saam met jou gebid het. Dalk was dit ergens in 'n gebedsvertrek van 'n kerk of maak nie saak waar dit was nie, dit was 'n oomblik. En so het Israel 'n oomblik beleef waar die Here hulle kom uithaal het uit Egipte. Dit was 'n oomblik net soos wat ons deur die dood van Jesus Christus gered word. So was Israel gered deur die dood van eersgeborenes en hierdie was 'n profetiese oomblik om te vertel van die kruis en wat Jesus gaan kom doen. Maar daarna is daar 'n pad wat die Here met hulle stap en hy vat Israel van 'n oomblik van vryheid beleef na 'n lewe waarin hulle in vryheid leef. En die wonderlike ding is eintlik dat wanneer die Here hulle kom uithaal uit Egipte, die eerste ding wat hy doen, is om nie vir hulle 'n klomp reëls en instruksies en wette te gee nie, daar was later 'n wet wat gekom het, maar lank voor die wet in Exodus 13 reeds, dan daag die Here op, en hy sê, ek gaan myself teenwoordig maak by julle, en in hierdie hoofstuk in Exodus 13 vers 21 en 22, lees ons hoe daar 'n wolkkolom bedags met hulle saam was, en hoe daar 'n vuurkolom in die nag by hulle was, sodat hulle altyd die teenwoordigheid van die Here kon beleef. Kan jy dink, dit is so wonderlik, dat geen Israeliet kon ooit in daardie tyd sê, waar is die Here nou? Hy het ons nou uit Egipte uitgehaal, en nou is ons hier in die woestyn, want as hy sou vra, waar is die Here, dan sou iemand net na die wolkkolom of die vuurkolom wys, en sê, maar daar is die Here. Hy het homself kom teenwoordig maak, in die vorm van hierdie wolkkolom. En dit is so amazing om te sien, hoe Israel, hulle word die beste tipe van volgelinge van hierdie wolk. They become followers of the cloud. En so wanneer ek en jy tot redding kom, is die eerste ding wat die Here doen, en dis so amazing dat dit juist die oomblik van redding is, dat God sy Heilige Gees ook binne in ons kom sit. En skielik leef ons hierdie nuwe lewe, nie uit ons probeer nie, nie omdat ons harder gaan werk daaraan nie, nie omdat ons meer God gaan probeer beïndruk nie, maar omdat ons van die binnekant verander is deur die teenwoordigheid van God self. God het sy adres geskuif en hy het by jou kom intrek toe jy Jesus aanneem en vanuit daardie teenwoordigheid van God in jou lewe stap hy nou met jou die pad om te ontdek wat ware vryheid dan beteken. Jy sien so baie Christene leef eintlik in 'n snooze zone. Nou ek weet nie of jy ook soos ek is nie, as ek my vrou kwaad wil maak, moet ek die wekker stel en ek moet as hy afgaan om snooze en nog so 5 minute probeer lê en dalk 'n tweede of 'n derde keer dit probeer doen. En so leef sommige Christene
Christene net in die snooze zone, daar was hier die oomlik, die alarm het afgegaan, maar die snooze zone bly gedrukt word en as nooit daar die opstaan, daar die nieuwe lewe, daar die volheid lewe wat die Here in gedachte gehad het vir ons nie. En as jy nog een Christen in snooze zone is, dan hoop ek so dat hier die reeks iets in jou hart wakker maak om te ontdek wat het beteken wat die Here vir ons gedoen het aan die kruis en wat hier die vryheid wat ons ontvang het in Christus dan vir ons beteken. Een kerkvader met die naam van Irianus het die volgende gesê, hy sê, the glory of God is man fully alive. En ons weet dat het nie moontlik is om waarlik lewend te wees, tensy jy jou geloof in Jesus Christus sit nie. Buite hom is het net dood, buite hom is het chaos. Die oomblik wanneer ons geloof in Jesus sit, dan begin ons skielik waarlik leef. Maar om hierdie ware lewe te leef, is een pad wat ek en jy saam met die Here moet stap om te ontdek. Sien, God maak ons lewend in 'n oomblik. En dan lei hy ons na nuwe lewe. Sy teenwoordigheid verander alles in ons lewe. Die eerste ding wat met ons gebeur en waar ons die eerste week ook gesels het, is dat ons skielik 'n nuwe identiteit ontvang. Sien, in Egypte was Israel slawe en in die land van verlorenheid was ons ook slawe. Slawe van onsself, slawe van ons sonde, slawe van een mag van duisternis wat oor ons was. Maar toe God ons vry maak, verander ons van slawe en skielik word ons seuns. Ons word God se kinders, daar is 'n verhouding, ons het 'n vader. Hier is hierdie intieme geleentheid om God as vader te leer ken. En as jy vandag as Christen nog steeds dink dat die mees herkenbare eienskap van God is die feit dat hy op die troon sit, dan mis jy dit, want jou vader het van die troon af opgestaan, hy het sy seun in hierdie wêreld ingestuur, hy het sy intrek kom neem binne in jou lewe, en vader is die definierende woord wat ek en jy God mee verstaan. Nie die feit dat hy 'n koning is, nie alhoewel hy is, nie die feit dat hy almagtig is, nie alhoewel hy is, nie die feit dat hy alomteenwoordig is, nie want hy is, maar die feit dat hy ons vader is, die feit dat daar 'n verhouding tussen my en hom herstel is, dit is wat ware lewe bring. Buiten die nuwe identiteit ontvang ons ook 'n nuwe nabyheid. Ons moet nou leer om in hierdie teenwoordigheid van God met ons te leef. Israel was baie dom daarmee. Hulle het nie verstaan dat die wolk en die vuurkolom God was wat by hulle was nie. En wanneer hulle by die berg kom en die Here sê, ek nooi julle om nou my woord te kom ontvang en God wil instruksies vir hulle gee. Toe is Israel baie dom en hulle sê, nee, ons weet nie of ons op die berg kan gaan nie. Ons dink Moses moet eerder op die berg gaan. En Moses kan ons verteenwoordig en dan vir ons kom vertel, arme ou Moses op die berg, hy kom terug, blink van die Here se teenwoordigheid, en hy stap tussen die klomp Israeliete in, en nie is hulle besig om alreeds 'n ander God te aanbid, en hulle het nie die uitnodiging aanvaar nie. Jy sien, wanneer ek en jy hierdie nuwe lewe in Christus ontvang, kan ons nie met 'n middelaar leef nie, daar kan nie 'n Moses wees nie, die pastoor is nie die middelman nie, die TV-evangelis is nie die middelman nie, jou geestelike ouma is nie die middelman nie, daar is nie 'n middelman nodig nie, ek en jy het 'n uitnodiging om in die teenwoordigheid van God in te gaan en met blink gesigte uit te stap vanuit sy teenwoordigheid, en ons moet die kuns van naby leef, moet ons ontdek. Ons laas week gepraat oor hierdie beginsel, dat second-hand Jesus cannot produce first-hand faith. Iemand anders kan nie die middelman wees nie. Dis net eerstehandse belewenis van Jesus, wat eerstehandse geloof in jou sal aktiveer, en ook eerstehandse lewe na jou toe sal bring. So naast die identiteit en die nabyheid wat ons van die Here ontvang, word ons dan ook deel van 'n nuwe koninkryk. En ek dink dit was vir Israel seker die moeilikste ding om te verstaan, is dat toe God gesê het, ek is met julle, hy ook bedoel het, dat hy nou hulle koning sal wees. En Israel was hulle bestaan, eintlik op soek na 'n leier, hulle het 'n koning gesoek wat hy op aarde moet wees, en hulle het gemis die feit dat die Here by hulle is, en dat hy nou hulle koning is. En wanneer ons lewe vir Jesus gee, word hy nie net ons redder nie, hy word ook ons Here. Hy word die Kyrios, hy word die baas, hy word die een wat in beheer is, hy word die een wat vir ons sê wat ons moet doen. Dis wat het beteken om 'n Christen te wees.
Het teken om onder hierdie heerskappij van Christus te leef. En ons leef onder sy heerskappij, want het is die heerskappij van liefde. En dan, as ons onder sy heerskappij leef, dan vat ons ook sy heerskappij na hierdie wereld toe. En diezelfde liefde wat sy heerskappij na ons toe gekom het, vat ons liefde na die wereld toe. Vat ons hoop na die wereld toe. Vat ons geloof na die wereld toe. Want dit is wat ons van hom ontvang het en ons deel dit met die wereld. So dit gaan oor hierdie laaste gedeelte van wanneer ek en jy waarlik Christus volgelinge word en wanneer ons achter die, when we walk behind the cloud, when we follow the cloud, is dat ons ook mense word wat die koninkryk van God activeer en vrystel in ons leven. We release the kingdom of God. Dit was nog altyd die Here se plan met elkeen, nie net Israel nie, maar as jy gaan kyk na die story van Abraham, God gaan roep vir Abraham uit afgoderij in leierskap en in bediening. Hy vat hom na 'n beloofde land toe. God wou hê dat daar 'n volk sou wees van geloof wat rondom Abraham ontstaan. Hy het in gedagte gehad 'n koninkryk. Sien, wanneer ons van God iets ontvang, is die Here se hart dat ek en jy net dit wat ons ontvang het, vir die rest van die wereld rondom ons sal gee. En wanneer ons dit doen, is ons in wese besig om sy koninkryk te activeer. Is ons besig om mense te word wat die koninkryk release in elke omgewing in ons lewe. God het dit met Israel gedoen, hy haal hulle uit slavernij, hy vat hulle na die beloofde land toe, maar dan moet hulle die beloofde land in besit neem en hulle moet leer hoe lyk dit om te leef onder die koninkryk en die heerskappy van God. Sien, die activering van die koninkryk van God is nodig dat ons 'n paar goed verstaan. Dit is nodig dat ons sal verstaan wie ons is. As ons nie weet wie ons is nie, gaan ons ons doel nooit verstaan nie, want wie jy is bepaal wat jou doel is. As ons nie aktief en prakties gaan leer hoe om die koninkryk te release in ons lewe nie, hoe om seker te maak dat in my huisgesin en in my huwelik en tussen my kinders en familie en vriende en in my werksplek daar 'n vrystelling is van die koninkryk van God nie, dan is die kans baie goed dat ek net nog steeds op die snooze button gaan lê. En laastens is daar, moet ons seker maak dat ons eintlik die goed uit die pad uitvat wat in ons pad staan om die koninkryk van God in ons lewe te activeer en vry te stel. So die eerste ene is wat ek en jy moet verstaan is dat identiteit bepaal doel. So wat ons daar in die eerste week oor gepraat het, hierdie nuwe identiteit in Christus, hierdie feit dat ek nie meer slaaf is nie, maar seun is, dit bepaal ook nou my doel. Jy sien, as ons praat van 'n hamer, dan sê ons 'n hamerkap. As ons praat van 'n saag, dan sê ons 'n saag, saag. Maar wanneer ons praat van 'n mens, dan is dit amper half of ons die vraag wil vra, nou waarvoor is ek gemaak? Wel precies dit waarvoor God jou gered het, daarvoor is jy gemaak. Dit wat hy in jou kom doen het, dit moet ek en jy in die wereld rondom ons laat gebeur. Toe hy ons sondes vergewe, nou praat ons met ander mense oor die vergifnis wat ons in Christus ontvang het. Toe hy my lewe niet maak, vertel ek vir ander mense en nooi ander mense in hierdie nuwe lewe wat daar in Christus is. Ek kan nie meer dieselfde my huwelik of my gesin of my werk bedryf nie. Ek doen dit nou op 'n nuwe manier, omdat ek niet geword het. Sien, God stel meer belang in wie jy is as in wat jy doen. Ons het partykeer so die verkeerdste mindset oor om vir die Here iets te doen, so asof in die eerste instansie God ons nodig het, en in die tweede instansie ons om 'n guns doen, en in die derde instansie asof dit nou ons identiteit bepaal. Vir my is die perfekte voorbeeld daarvan, die beroep waarin ek staan, wat mense vir jou sal sê, pastoor. En dan raak ek altyd so deur mekaar, want dan denk ek, maar is pastoor nie wat jy doen nie? Het dit nou geword wie jy is? Jy is mos baie meer as 'n pastoor. Ek is ook die man van my vrou, ek is ook die pa van my kinders, ek is 'n vriend van my vriende. Dis baie meer as net hierdie een titel wat ons gaan vastmaak aan 'n individu, en daarom hou ons niks van die titels nie, wil ons dit nie gebruik nie, en wil ons ook nie sien dat jy word dit wat jy vir die Here doen, en jou roeping wat jy uitleef nie, jy is baie meer as dit. Maar wanneer ek en jy ontdek dat God stel meer belang in ons en as in wat ons doen, dan begin ons fokus op die wie ons is, sodat wat met ons gebeur kan uitvloei in ons lewe en dit die goed is wat ons dan ook in hierdie wêreld doen. As die Here iets in jou doen, beteken dit
dis dit wat jy na die wêreld toe vat. As hy genade vir jou gee, dan vat ek en jy genade. As hy liefde vir jou gee, dan vat ons liefde. As hy hoop vir ons gee, dan vat ons hoop. As hy geloof vir ons gee, dan vat ons geloof na die wêreld toe. Ek en jy hoef nie goed te fabriseer om vir die Here iets te doen nie. Ons identiteit bepaal wat ons doen. As ons seuns is, dan heers ons en ons heers deur hierdie liefde wat ons ontvang het toe ons ons lewe vir Christus gegee het. Hoor hoe skryf Paulus 1 Korintiërs 15 vers 10. Hy sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie, inteendeel, ek het harder gewerk as julle almal. Eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. En Paulus gee net so erkenning aan, hy sê, ek is wat die Here my nou gemaak het, hy sê, ek het vrek hard gewerk, maar het was nie eintlik ek nie, dit was net Godse genade, wat hy binne in my gegee het, wat die effect gehad het in die wêreld rondom my. As genade is wie jy is, dan sal genade wees wat jy ook in hierdie wêreld indra. En deur genade sal ek en jy die koninkryk van God vestig, sal ons dit sien groei, sal ons dit sien geaktiveer word in ons wêreld. Die tweede ding is die feit dat Jesus sê in Matteus 16 vers 9 dat ek en jy die sleutels van die koninkryk ontvang. Nou, dis 'n vers wat baie misverstaan word. Matteus 16 vers 19, hy sê, ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee en wat jy op hierdie aarde toesluit sal in die hemel toegesluit bly en wat jy op hierdie aarde oopsluit sal in die hemel oopgesluit bly. En ek ken so baie Christene wat in so goeie bedoeling hierdie versie vat en dan 'n gebedsaksie maak en hulle loop en oop en toesluit die hele tyd. En alles word op hierdie aarde gebind en alles word in die hemel vrygespreek. Maar jy sien, die konteks van hierdie vers is dood eenvoudig en dit is dat Jesus begin met 'n vraag en hy vra, wie sê julle is ek? En dan Hanna almal en die volgende oomblik is dit Simon Petrus wat hierdie blink oomblik het, hierdie openbaring het en hy sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. En dan sê Jesus vir hom, hy reageer onmiddellik Matteus 16 vers 15 tot 18. Jesus sê, hy sê, gelukkig is jy Simon, Seun van Jona. Hy sê, want dit is nie 'n mens wat dit vir jou gewys het nie, dit is God, die Vader wat in die hemel is, en ek sê vir jou Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Sien, die sleutel wat Petrus op daardie oomblik ontvang, is die belydenis in geloof van wie Jesus Christus is, en die oomblik wanneer ek my lewe vir Jesus gegee het, en ek het my geloof in hom gesit, op daardie selfde oomblik, word hierdie sleutel binne in my geaktiveer en dra ek die sleutel van geloof. So kom God ook en hy aktiveer die sleutel van liefde, hy aktiveer die sleutel van hoop binne in my en dit word die mondering waarin ek in die wêreld instap om die koninkryk van God te sien groei in die wêreld. So die vraag is, wat hou jou terug? Sien, is eintlik die verkeerde vraag. So baie keer wil ons graag die vraag vra, wat is my roeping, wat is my bestemming, wat is die Here se wil vir my lewe? Die beter vraag is eintlik net om te vra, wat het die Here reeds in jou gedoen? Want dit wat die Here in jou gedoen het, is dit wat hy jou mee volgende wil besig sien. Sien, ons is baie keer so ver in die toekoms en ons droom oor die groot goed wat ons vir die Here kan doen, dat ons vergeet, dit begin hier in die nou. Nou, hier, wat is die Here nou besig om in jou te doen? Wat is hy nou besig om in jou te aktiveer? Waaroor praat hy nou met jou wat ons laasweek oor gesels het, dis die goed wat hy wil sien, dat jy nou doen, leef in daai sekondes van nou, leef in die minute van nou, wat is die Here besig om te doen, en dan kan ek jou waarborg, as jy getrou is, in die klein goedjies wat hy nou vir jou gee, en jy vat dit na jou wêreld toe, dit wat jy ontdek in Christus, sal groot goed aan jou ook toevertrou word, maar moenie begin by die groot goed en droom oor al die wêreldse goed wat jy vir die Here gaan verander, maar op die ou end doen jy vandag niks nie, sien die koninkryk is in ons, die oomblik wanneer die koning in ons is en dan begin die koninkryk uit ons vloei in dit wat die koning binne in ons doen en dis so eenvoudig as dit. Dawid wat die koning geword het, het nie begin by die koning nie. Dawid het begin by die skaapwagter en hy moes die skaapwagter daar wees. Hy moes regtig die skape optel. Oppas, hy moes wanneer hulle val, moes hy hulle optel, wanneer hulle ergens afvoeter, moes hy hulle gaan uithaal, wanneer daar roofdiere was, moes hy hulle beskerm. En in daardie tyd wat hy daardie goed doen, wanneer hy die leeu en die beer begin oorwin, is God besig om in hom voor te berei die dag wanneer hy op die slagveld stap met Goliat. Jy sien, hy kon gedroom het oor Goliat. Hy kon die stories vertel het van wat so groot
groot goed hy vir die Here gedoen het. Maar terwyl hy 'n herder was, het hy dit gedoen wat die koning op daai oomblik in sy lewe aktiveer en hy het hom besig gehou daarmee en hy was getrou in dit. En toe hy lank genoeg dit gedoen het, was hy voorbereid genoeg om op die slagveld te stap en 'n Goliat met een slag uit te wis en kort daarna die koning te word wat God aanstel oor sy mense. Baie keer is dit ook 'n tipe van 'n apatie wat ons uit dit uithou. Nie net ons eie nie, maar ook die van ander mense. Die goed wat ander mense sê kan partykeer jou passie steel. Ons sien dit so met die Joshua en Caleb verspieders wat uitgaan en 12 van hulle gaan uit en gaan kyk na die beloofde land. Hulle is vry uit Egipte. God het met hulle gepraat, hy het met hulle ontmoet en hy is gereed om hulle in die beloofde land in te vat en dan gaan kyk hulle binne in die beloofde land en 10 van die 12 kom terug en sê ons is springkane, ons kan niks reg kry nie. Ons gaan nooit hier ingaan nie. En raai wat, dis dan ook wat gebeur. Maar Joshua en Caleb het 'n passie binne in hulle en hulle sê, maar die Here is met ons. En later is Joshua ook die leier wat die volk verby die punt vat van in 'n woestyn ronddwaal terwyl hulle geherprogrammeer moet word en hulle is gereed om 'n beloofde land in besit te neem. En Joshua is die leier wanneer die mure van Jericho val en God die oorwinning gee, want hy het sy passie opgepas. As gelowiges moet ons moet ons omring met mense wat ons passie deel. Ons moet ons omring met mense wat ons kan opbou en kan sterk maak. En daarom is dit so belangrik om deel te wees van 'n geestelike familie. Daarom is dit so belangrik om in hierdie Desember maand wat voorlê, nie net te disconnect van kerk en van kerkfamilie en net swaalf op jou eie te leef nie, maar nog steeds deel te bly van dit wat die Here doen. Want dit wat hy in jou doen, wil hy hê moet om jou gebeur. En wanneer hy dit in jou doen, gaan doen dit net om jou. En skielik verander die wêreld. Sien, God werk met my en jou. Hy stel belang in my en jou. Daar's nie 'n program waarvan ons moet deel word nie. Ons is die program. Ons is nie besig om een of ander stelsel te dien nie. Die Here werk binne in ons en wanneer hy in jou werk, wil hy hê dit moet rondom jou gebeur. Maar natuurlik kan ons nie net stil sit en passief wees nie. Ek het skielik nadat ek geopereer is en so 'n bietjie gewig verloor, kry ek verskriklik vinnig koud en nou gistermiddag probeer ek in die swembad klim en ek besef dis glad nie meer so maklik nie. In die verlede het ek sommer ingeduik en dit was verby en nou moet ek so stukkie vir stukkie ingaan en die mense is eintlik bang om nat te word. En ek dink die moeilikheid met die koninkryk van God is baie keer dat ons staan op die kantlyn en ons temperatuur is nie so lekker nie en nou is ons bang om nat te word. Ons wil nie inspring nie. Sien, die koninkryk van God is nie iets wat jy op die kantlyn kan staan en stukkie vir stukkie inklim nie. Ek en jy moet inspring. Ons moet onsself gee. Ons moet onsself gee om te sien hoe dinge verander. Ou Jona bly die beste voorbeeld daar, wanneer die Here vir hom sê, gaan na hierdie stad, en Jona kies koers na daai stad, in die middel is daar 'n walvis, wat hom van die een plek na die ander plek toe vat. Die Here het jou so lief, wanneer jy dit mis, gaan hy jou kom haal, en hy gaan jou help, en hy gaan jou op die regte plek sit, en hy gaan aanhou met jou praat oor dieselfde ding, totdat jy dit doen, en die koninkryk van God rondom jou gebeur, en jy beleef hoe sy koninkryk ook in jou kom. So wonderlik het Romeine 11 vers 29 sê, as God eenmaal aan sy mense sy genadegawes geskenk het, dat hy dit nie weer herroep nie en hy trek dit nooit weer terug nie. Is dit nie fantasties hoe die Here se plan vir ons lewe, al die goed wat hy in ons investeer, goeders is wat God as permanent beskou en wat my en jou voorberei vir hierdie wêreld wat ons kan gaan verander vir die Here. Sien, Die vryheid wat ek en jy ontvang in Christus, is nie net 'n vryheid om vry te wees nie. Dis ook 'n vryheid om vry te maak. En wanneer ons droom oor 2022, dan droom ons oor 'n jaar waar ons in Doksadeio wil sien dat meer as ooit voorheen mense tot geloof kom. Ons wil sien hoe meer as ooit voorheen mense bedien word in hulle pyn met die liefde van Christus. Ons wil sien hoe meer as ooit voorheen in die volgende paar jaar die hoop van die koninkryk van God in ons stede gevestig word. Want ons ontvang geloof en nou gee ons geloof. Ons ontvang liefde en ons gee liefde. Ons ontvang hoop en ons dra hoop in hierdie wêreld in. Sien, as ons sê release the kingdom, begin dit nie deur ver in 'n ander land nie. Dit begin nie op 'n sendingveld nie. Nee,
Dit begin hier binnen in jouself. Die manier wat je opstaan in die ochtend, die manier wat je jou bed opmaak, die manier wat je verantwoordelijkheid vat voor jou gezin, die manier wat je verantwoordelijkheid vat voor jou lichaam, die manier wat je gezond leef, hoe jou huis lyk, hoe jou tuin lyk, wat in jou woonbuurt gebeur, hoe vrygewig jy is teen die mense rondom jou, hoe jy in jou werkplek opdaag met de agenda van die liefde van Christus, om mense lief te hê, om mense se pyn raak te sien, om vir mense te bid. Dit gebeur in jou vriendekring, dit gebeur in jou kerkomgeving. Die koninkryk van God is deel van die Heerse plan vir jou lewe. En wanneer jy in vryheid wil leef, dan beteken dit dat die koninkryk van God binnen in jou en rondom jou gebeur. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons deel is van een nieuwe koninkryk. Dankie dat U hier die koning is, wat ons in een nieuwe koninkryk plaas. Een koninkryk van U heerskappy, een koninkryk van U liefde. En wanneer ons oor een paar weke gaan kersfeest vier, dan gaan ons nie bly wees oor die komst van een babietjie nie. Ons gaan juig oor die komst van een koning. Die koning van die heelal, die koning van hierdie wereld, die koning van my lewe. En ons wil U verheerlik as koning. En ons wil sien hoe alles wat U in ons doen, gebeur in die wereld rondom ons. Hoe ons die wereld verander. Nie neer te probeer om het te verander nie, maar om toe te laat dat U ons verander en dat daar die verandering oorvloei in die wereld rondom ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dit was so lekker dat jy vandag saam met ons gekuier het by hierdie online belewenis. As jy nie weet nie, ons het twee campusse in Bloemfontein, 'n Figart Park campus en 'n Central campus, en jy is welkom om by een van hierdie campusse betrokke te raak. Ons het 'n fantastiese proses wat ons noem Starting Point, waar ons jou graag sal wil help om die volgende tree te neem om deel te word van hierdie geestelike familie. Ons hou daarvan as mense hierdie online dienste kyk, maar ons hou meer daarvan as jy betrokke word by ons geestelike familie. As jy graag wil deel word van ons gemeente, kan jy graag klik op die linkie onder ons Starting Point proses en iemand gaan jou kontak om deel te word van ons. Nou, voor ons die diens klaarmaak, wil jy nie vinnig saam met my kyk wat in die familie aan die gang is. Op 28 November vier Dr. Daya Figart Park 'n jaar propvol van die Here se genade. Ons kyk met dankbaarheid terug op hoe ons hierdie jaar die geleentheid gekry het om die Here se heerlikheid tentoon te stel. Sorg dat jy deel is van hierdie jaar se fees Sondag. Wat is jou idee van kerssangdiens? Wel nie hier by Dokter Dayo nie. Kom wees deel van ons skouspelagtige kerssangdiens op Sondag 5 Desember. In sy getrouheid aan sy woord, in sy drome vir ons en in die onveranderlike hoop wat daar in hom is, God is waarlik met ons. Hoe kan ons dan anders as om te sing? Kom ontdek hierdie kersseisoen saam met ons die liedere wat gebore is uit die vreugde en hoop dat Christus gebore was. During this year's discovery, I've really made some unlikely friends. People I would have never met during the normal course of my everyday life. People that speak different, look different, act different. But these friendships have been such a blessing in my life. We've encouraged each other to be vulnerable about our mistakes. And through this vulnerability, we've had real victories in our life.
We've also enjoyed food together at Discovery, and we've enjoyed some amazing teachings on marriage, dating, fatherhood, and sonship. And we've been a family in Christ for each other. Therefore, I don't want you to miss out on it. I would encourage everyone to join Discovery and discover what good thing God wants to do in your life. When I joined Radiance, I had already started my walk with God, but I realized along the way that I did not really comprehend His love, so I was not really experiencing its freedom. And throughout the course, I could hear God's voice, and I got to understand the importance of letting Him fully into our lives and giving part of ourselves to Him. And that if I am not content with myself, then I can't be able to fully accept His love and be able to radiate it to others. And so all in all, I got a really good foundation on how to live in God's love and way. And I came out loving God, myself, and others like 10 times more. You probably don't know it yet, but you do want to join Radiance, so just do it. It's totally gonna be worth it.